Ons leer uit Daniël se lewe integriteit, dit wat hy doen wanneer niemand kyk nie. Oor en oor dieselfde gedoen. Integriteit kompromeer nie. Daniël is daar vanoggend en hy leer vir ons dat wanneer God jou verhoog, sal daar mense wees wat jou probeer aftrek. Teestand sal kom. Want sien, die gevaar is, en dit het ons gesien by Nebukadneser, is wanneer jy daar bo is en daar's nie teestand nie, dan kan jy jouself begin verhef. So Here, hoekom laat U toe dat die mense my aanval? Want hy is met jou. Moet jy nie kompromeer nie. Bevordering bring blootstelling. Wie het dit al beleef? Jy het 'n bevordering gekry en skielik begin ouens anderste met jou wees. Jy moet hulle nou aanspreek en hulle sluit jou uit gesprekke uit of hulle vind fout met alles wat jy sê en kort is daar 'n dingetjie aan die gang. Dis wat in ons lewens gebeur as ons dit prakties maak. Jy kry bevordering by die werk en dan skielik skuif hulle jou een kant toe. Jy werk eerlik, jy werk hard, jy kompromeer nie op beginsels nie. En nou ons sê maar ons het dit nou altyd so gedoen en toe daai ene hoof was, het hulle dit so gedoen. En dan begin mense teen jou draai. Begin fout soek. Jy's te ernstig en jy word uitgesluit. Hoor vanoggend, klein kompromie skuif jou grensposte.